Oké julle, ons gaan aan met Exodus 36. Hulle is nou besig met die tabernakel. So moet dan Besaal en Oholiab en elkeen wat kunsvaardig is en wie die Hemelse Vader wysheid en verstand gegee het, om met die kennis van al die werk tot vervaardiging en van die heiligdom te verrig, dit maak net soos wat die Hemelse Vader beveel het. En Moses het Besaleel en Oholiab opgeroep en elkeen wat kunsvaardig was en wie sy hart die Hemelse Vader wysheid gegee het, elkeen wie sy hart hom opgewek het om aan die werk te gaan om die klaar te maak. En hulle het voor die oë van Moses ontvang al die offergawes vir die kinders van Israel vir wie die verrigtinge van die werk by die vervaardiging van die heiligdom gebring het, maar hulle het vir hom nog elke môre vrywillig offergawes gebring. Toe hulle al die kunsvaardige manne wat al die werk by die heiligdom besig was, 'n man vir man van die werk afgekom waar hulle mee besig was. En hulle het met Moses gespreek en gesê, die volk bring meer as wat nodig is vir die uitvoering van die werk, waarvan die Hemelse Vader die vervaardiging beveel het. Daarop het Moses bevel gegee en hulle het 'n oproep deur die laar laat gaan en gesê, laat geen man en vrou verder enige werksamighede verrig in verband met die offergawe vir die heiligdom nie. Toe het die volk opgehou om dit te bring, want die boustof was vir hulle genoeg om die hele werk tot stand te bring. Ja, daar het oorgebly. Samestelling van die tabernakel, vers 8. So het dan almal wat kunsvaardig was onder die werksmense, die tabernakel uit 10 tendoeke vervaardig uit fyn dubbeldraad linne en pers en purperrooi en bloedrooi stowwe, met geribs as kunstige werk het hy dit gemaak. Die lengte van elke tendoek was 28 L en die breedte van elke tendoek was 4 L. Al die tendoeke het 1 maat gehad en hy het 5 van die tendoeke aan mekaar gewerk en 1 aan die ander en weer 5 tendoeke het hy aan mekaar gewerk en 1 aan die ander. En hy het die lissies van persstof gemaak aan die soem van die buitenste tendoek van die een stel, so het hy dit gemaak aan die soem van die laaste tendoek van die tweede stel. 50 lissies het hy gemaak aan die een tendoek en 50 lissies het hy gemaak aan die rand van die tendoek wat aan die tweede stel behoort het. Die lissies was die een teenoor die ander. Hy het ook 50 goue hakies gemaak en die tendoeke saamgevoeg en die een aan die ander, met die hakies sodat die tabernakel een geheel was. Verder het hy die doeke van bokhaar gemaak as 'n tentseil oor die tabernakel. 11 tentdoeke het hy dit gemaak. Die lengte van elke tentdoek was 30 L en die breedte van elke tentdoek was 4 L. En die 11 tentdoeke het 1 maat gehad en hy het 5 van die tentdoeke besonders aan mekaar gewerk en 6 van die tentdoeke besonders. En hy het 50 lissies gemaak en aan die soem van die laaste tentdoek van een stel 50 lissies het hy gemaak aan die soem van die laaste tentdoek van die tweede stel. Hy het dit 50 koper hakies gemaak en tent saam te voeg sodat dit een geheel was. Ook het hy vir die tent 'n dekkleed gemaak van rooi geverfde ramsvelle wat bo oor die dakkleed van robvelle. Hy het ook vir die tabernakel 'n regopstaande styl akasia hout gemaak. Die lengte van die styl was 10 L en 1,5 L die breedte van elke styl. Elke styl het 2 tappe gehad wat met mekaar verbind was. So het hy dit gemaak vir al die style van die tabernakel en hy het die style vir die tabernakel gemaak, 20 style aan die suidekant na die suide toe en hy het 40 silwervoetstukke onder die 20 style gemaak, 2 voetstukke onder die een styl vir sy 2 tappe en 2 voetstukke onder die ander styl vir sy 2 tappe. Hy het ook 'n ander sykant van die tabernakel aan die noordekant 20 style gemaak
met hulle 40 voetstukke, 2 voetstukke onder een styl en 2 voetstukke onder die ander styl. En vir die agterkant van die tabernakel teen die weste het hy 6 style gemaak. Ook het hy 2 style vir die hoeke van die tabernakel aan die agterkant gemaak. En hulle was dubbel van onder en net so was hulle bo dubbel, tot by die eerste ring. So het hy dit gemaak, vir albei vir die 2 hoeke. So was daar dan 8 style met hulle silwer voetstukke, 16 voetstukke, 2 voetstukke onder elke styl. Hulle het ook dwarshoute van die akasiahout gemaak, 5 vir die style van die een sykant van die tabernakel en 5 dwarshoute vir die style van die ander sykant van die tabernakel. Ook 5 dwarshoute vir die style aan die agterkant van die tabernakel teen die weste. En hy het vir die middelste dwarshout gemaak om die oortwars te loop in die middel van die style, van die een end na die ander. En hy het die style met goud oorgetrek en hulle ringe as plekke vir die dwarshoute het hy van goud gemaak. Die dwarshoute het hy ook met goud oorgetrek. Verder het hy voorhangsels gemaak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. As kunstige werk het hy dit gemaak met gerips. En hy het 4 pilare van akasiahout daarvoor gemaak en dit met goud oorgetrek. Hulle kramme was ook van goud en hy het daarvoor 4 silwerstukke gegiet. Hy het ook vir die ingang van die tent die bedekking gemaak van pers, purperrooi, bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne, veelkleurige werk, en 5 pilare wat daarby behoort, saam met die kramme, en hy het hulle toppe en ringe met goud oorgetrek, en hulle 5 voetstukke was van koper. Hoofstuk 37. Samenstelling van die ark, die tafel, die kandelaar en die reukofferaltaar. En Besaliel het die ark van die akasiahout gemaak, 2,5 L was die lengte en die ander half L sy breedte en 'n ander half L sy hoogte. En hy het ook dit oorgetrek met suiwer goud van binne en van buite. En hy het daarvan 'n goue kraans gemaak rondom. En hy het daarvoor 4 goue ringe gegiet. En sy 4 voete sodat die 2 ringe aan die een kant van die 2 ringe aan die ander kant was. En hy het draaghoute van akasiahout gemaak en dit met goud oorgetrek. En hy het die draaghoute in die ringe gesteek aan die weerskante van die ark om die ark te kan dra. Hy het ook 'n versoendeksel met suiwer goud gemaak. 2,5 L was die lengte van die ander half L was sy breedte. Ook het hy 2 gerubs van goud gemaak, van die drywerk het hulle dit gemaak, aan die 2 ente van die versoendeksel. 1 gerub het aan een end en 1 gerub aan die ander end. Uit 1 stuk saam met die versoendeksel het hy die gerubs gemaak en 'n ander 2 ente. En die gerubs het die vlerke na boontoe uitgesprei, gehou terwyl hulle met die vlerke die versoendeksel beskut het en aan hulle aangesigte was na mekaar toe. Die gesigte van die gerubs was op die versoendeksel gerig. Hy het ook die tafel van akasiahout gemaak, 2 L was sy lengte en 'n L sy breedte en 'n ander half L sy hoogte. En hy het dit met suiwer goud oorgetrek en daarvoor 'n goue kraans gemaak rondom. Hy het ook daarvoor 'n lys van 'n handbreed gemaak rondom en hy het dit 'n goue kraans vir die lys gemaak rondom. Hy het ook 4 goue ringe daarvoor gegiet en hy het die ringe vasgesit aan die 4 hoeke van die 4 potte. Naby aan die lys was die ringe as plekke vir die draaghoute om die tafel te kan dra. Hy het ook 'n draaghoute van akasiahout gemaak en dit met goud oorgetrek om die tafel te kan dra. En hy het die gereedskap gemaak wat op die tafel moes wees, sy skottels en sy rookpanne en sy bekers en sy kanne waarmee gegiet moes word van suiwer goud. Hy het ook die kandelaar van suiwer goud gemaak
drywerk het hy die kandelaar gemaak, sy voetstuk, en saam met sy kelkies, sy koppe en sy blomme was daarmee saam een stuk. En sy arms het uit die 6 kante daarvan uitgegaan, 3 arms van die kandelaar uit die een, en aan die ander kant 3 arms, en van die kandelaar uit na die ander kant. 3 kelkies soos amandelblomme aan die een arm, 'n knop en 'n blom. En 3 kelkies soos amandelblomme aan die ander arm, 'n knop en 'n blom. So was dit as 6 arms wat in die kandelaar uitgegaan het. Maar aan die kandelaar self was 4 kelkies soos amandelblomme met koppe en blomme. Daar was 'n knop onder die eerste paar arms wat daar uitgegaan het en 'n knop onder die tweede paar arms wat daar uitgegaan het en 'n knop onder die derde paar arms wat daar uitgegaan het vir die 6 arms wat daar uitgegaan het. Hulle knoppe en hulle arms was daarmee saam een stuk, alles saam een stuk drywerk van suiwer goud. En hy het 7 lampe daarvoor gemaak en sy snuiters en sy bakkies en sy suiwer goud. Van 'n talent suiwer goud het hy dit gemaak met al sy gereedskap. En hy het die reukaltaar van die akasia hout gemaak. 'n el was sy lengte en 'n el was sy breedte. En 4 kantig en 2 el sy hoogte. Sy horings was daarmee saam uit een stuk. En hy het dit met suiwer goud oorgetrek. Die plaat, die sykante en die horings. En hy het daarvoor 'n goue kraans gemaak rondom. Hy het ook 2 goue ringe daarvoor gemaak, onderkant. Die kraans aan die weerskante, aan die tweede sykante, en as plekke vir die draaghoute, om dit daarmee te dra. En hy het die draaghoute van akasia hout gemaak en dit met goud oorgetrek. Hy het ook die heilige salfolie gemaak en suiwer reukwerk van speserye, soos 'n salfmenger dit sal maak. Ok, hoofstuk 38, samestelling van die brandofferaltaar, die koperwaskomme en die voorhof. Hy het ook die brandofferaltaar van akasia hout gemaak. 5 el was sy lengte en 5 el was sy breedte, vierkantig en 3 el was sy hoogte. En hy het sy horings op die 4 hoeke gemaak. Sy horings was daarmee saam een stuk en hy het dit met koper oorgetrek. Hy het ook al die gereedskap van die altaar gemaak, die potte, die skoppe en die komme, die virke en die 4 panne. Al die gereedskap het hy van koper gemaak. Ook het hy vir die altaar 'n traliewerk gemaak, 'n netwerk van koper onder sy lys onderaan tot by die helfte van die altaar. En hy het 4 ringe aan die 4 ente van die kopertraliewerk gegiet, as 'n plek vir die draaghoute. En hy het die draaghoute van akasia hout gemaak en dit met koper oorgetrek, en hy het die draaghoute in die ringe gesteek aan die kante van die altaar en dit daarmee te dra. Hy het dit hol van planke gemaak. Hy het ook die koperwaskomme gemaak, die kopervoetstukke uit die spieëls van die diensdoende vroue wat by die ingang van die tent van samekoms gedien het. Hy het ook die voorhof gemaak. Aan die suidekant na die suide toe was daar 'n behangsel van die voorhof van fyn dubbeldraad linne 100 el lank. Daarby 20 pilare met elk 20 kopervoetstukke en die kramme en die ringe van die pilare was van silwer. En aan die noordekant 100 el, daarby 20 pilare met hulle 20 kopervoetstukke, die kramme en die ringe van die pilare was van silwer. En aan die westekant was daar 'n behangsel, 50 el lank, daarby 10 pilare met hulle 10 voetstukke en kramme en die ringe van die pilare was van silwer. En aan die ooste kant teen sonop was daar 50 el. 15 el behangsels vir die een kant, daarby die 3 pilare met die 3 voetstukke. En vir die ander kant, aan weerskante van die poort van die voorhof, 15
el behangsels daarby 3 pilare met hulle 3 voetstukke. Al die behangsels van die voorhof rondom was van fyn dubbeldraad linne en die voetstukke van die pilare was van koper en die kramme en die ringe van die pilare van silwer en die oortreksel van hulle toppe van silwer en hulle self al die pilare van die voorhof was van silwerringe voorsien. En die bedekking van die poort van die voorhof was veelkleurig 'n werk van pers, purperrooi, bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linnewerk. 20 el was die lengte en die hoogte teweens die breedte van die stof 5 el, net soos die behangsel van die voorhof. Daarby 4 pilare met hulle 4 voetstukke van koper en hulle kramme van silwer en die oortreksel van hulle toppe en hulle ringe van silwer. En al die penne van die tabernakel en die voorhof rondom was van koper. Hoeveel metaal daar gebruik is, vanaf vers 21. Dit is die berekening van die koste van die tabernakel van die getuienis soos dit bereken is op die bevel van Moses deur die diens van die Lewiete onder leiding van Itamar, die seun van die priester Aaron, en Besaliel, die seun van Uri, die seun van Hur, van die stam van Juda, het alles gemaak wat die Hemelse Vader Moses beveel het. En saam met hom het Oholiab, die seun van Amisiag, van die stam van Dan, die ambagsman en die kunstenaar, die kunswewer, in pers en purperrooi en in bloedrooi stowwe en fyn linne, al die goud wat vir die werk gebruik is by die werk van die heiligdom, die goud wat as offer aangebied was, het bedra 29 talente en 730 sikkels, volgens die sikkel van die heiligdom. En die silwer van die gedeeltes van die vergadering was 100 talente, 1725 sikkels, volgens die sikkel van die heiligdom. 'n bekka vir elke persoon, dit is 'n half sikkel, volgens die sikkel van die heiligdom, van elkeen wat oorgegaan het na die geteldes van die 20 jaar oud en daarbo, naamlik 603.550 man. En die 100 talente silwer het gedien as die voetstukke van die heiligdom en die voetstukke van die voorhangsel te giet, en 100 voetstukke en 100 talente, 'n talent vir die voetstuk. Maar van die 1775 sikkels het hy kramme van die pilare gemaak en hy het ook die toppe oorgetrek en linge en ringe voorsien. En die koper wat op offer aangebied was, het bedra van 70 talente en 2400 sikkels. En hy het daaruit voetstukke van die ingang van die tente van samekoms gemaak en die koperaltaar en sy kopertraliewerk en al die gereedskap van die altaar. En die voetstukke van die voorhof, rondom die voetstukke van die poort van die voorhof en al die penne van die tabernakel, ook al die penne van die voorhof en rondom. OK, hoofstuk 39. Hoe die heilige klere gemaak is. Hulle het ook kunstige klere van pers, purperrooi en bloedrooi stowwe gemaak om in die heiligdom te dien. Ook het hulle die heilige klere van Aaron gemaak soos die Hemelse Vader Moses beveel het. En hy het die skouerkleed gemaak van goud, pers, purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. En hulle het van die goud dun plate geslaan en hy het dit in drade gesny en dit in te werk in die pers en purperrooi, bloedrooi stowwe en fyn linne van kunstige werk. Hulle het daar skouerstukke aangemaak wat aan mekaar vas was, aan die 2 boente was dit saamgevoeg. En band wat daaraan was om dit vas te bind, was daarmee saam uit een stuk van dieselfde werk van goud, pers en purperrooi en bloedrooi stowwe, fyn dubbeldraad linne, soos die Hemelse Vader Moses beveel het. Hulle het ook onyxstene gemaak, vasgesit in die kassies van goud, gegarafreer, soos wat die seelstene ingesny word volgens die name van die kinders van Israel. En hy het hulle op die skouerstukke in die skouerkleed bevestig,
as gedagtesnisstene aan die kinders van Israel, soos die Hemelse Vader Moses beveel het. Hy het ook die borstas van kunstige werk gemaak, soos die werk van 'n skouerkleed van die goud, pers, purperrooi en bloedrooi stowwe en fyndraad dubbellinne. Dit was vierkantig, dubbel gevou, het hulle die borstas gemaak, 'n span sy lengte en 'n span sy breedte, dubbel gevou was dit, en hulle het daaraan 4 rye stene ingevul, 'n ry met 'n karnieul, 'n topas en 'n smarag was die eerste ry, en in die tweede ry 'n karbonkel, 'n safier en 'n jaspis, in die derde ry 'n hasnit, 'n agaat en 'n ametis, en in die vierde ry 'n kristoliet, 'n onyx en 'n sardonyx. Hulle is in kassies van goud vasgesit by hulle invullig. En die stene was volgens die name van die kinders van Israel, 12 volgens hulle name, soos op die seelstene uitgesny word, was hulle vir die 12 stamme, elkeen volgens hulle naam. Hulle het ook by die borstas gedraaide kettinge gemaak, soos touwtjies gedraai van suiwer goud, en hulle het 2 goue kassies vir elke 2 goue ringe gemaak, en die 2 ringe aan die 2 boënde van die borstas bevestig. En hulle het die 2 goue touwtjies aan die 2 ringe aan die boënde van die borstas vasgemaak, maar die 2 ander ente van die 2 touwtjies het hulle aan die 2 kassies vasgemaak en dan aan die skouerstukke van die skouerkleed bevestig aan die voorkant daarvan. Hulle het ook 2 goue ringe gemaak en die aan die 2 onderente van die borstas bevestig en aan die kant wat teen die skouerkleed aanlê aan die binnekant. En hulle het 2 goue ringe gemaak en die 2 skouerstukke van die skouerkleed bevestig onderaan aan die voorkant, waarvan by sy verbinding bo die band van die skouerkleed, en hulle het die borstas met sy ringe aan die ringe van die skouerkleed met 'n perstouwtjie vasgebind, sodat dit bo die band van die skouerkleed sou wees, en die borstas nie van die skouerkleed kon afskuiwe nie, soos die Hemelse Vader Moses beveel het. En hy het die mantel van die skouerkleed van die werwerswerk gemaak, heeltemal van persstof. En die opening van die mantel was in die middel daarvan soos die opening van 'n pantser. Die opening het 'n soem rondom gehad dat dit nie sou skeur nie. En aan die soem van die mantel het hulle granaatjies gemaak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. Hulle het ook klokkies van suiwer goud gemaak, die klokkies tussen die granaatjies gesit aan die soem van die mantel rondom, tussen die granaatjies in. Die klokkie en die granaatjie, 'n klokkie en 'n granaatjie aan die soem en die mantel rondom, vir die diens soos wat die Hemelse Vader vir Moses beveel het. Hulle het ook rokke van fyn linne gemaak, van werwerswerk vir Aaron en sy seuns, en die tulband en fyn linne, die pronkmisse, die fyn linne en die linnebroeke en fyn dubbeldraad linne, en die gordel van fyn dubbeldraad linne en van pers en purperrooi en van bloedrooi stowwe, veelkleurige werk soos wat die Hemelse Vader vir Moses beveel het. Hulle het ook van die plaat van die heilige kroon van suiwer goud gemaak en waarop geskrewe het die letters, soos dit op die seelsteen uitgesny word, heilige aan die Hemelse Vader. En hulle het 'n perstouwtjie daaraan vasgemaak, bo op die tulband en bevestig soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het. So is dan die werk aan die tabernakel van die tent van samekoms voltooi, en die kinders van Israel het dit gemaak net soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het, en het hulle dit gemaak. En hulle het toe die tabernakel na Moses gebring, en die tent self met alles wat daar by behoort het, en sy hakies, sy styl, sy dwarshoute en sy pilare en sy voetstukke. En die dekkleed van rooi geverfde ramsvelle en die dekkleed van robbevelle en die voorhangsel tot bedekking. Die ark van die getuienis met sy draaghoute, die versoendeksel, die tafel met al sy gereedskap en die toonbrode,
die suiwer kandelare met sy lampe, die lampe wat daarvan gerangskik moes word, met al sy gereedskap en al die olie vir die kandelare. Verder het die goue altaar in die salfolie en die reukwerk, speserye en die bedekking ingang van die tent. Die koperaltaar en sy kopertraliewerk, sy draaghoute met al sy gereedskap wat die waskom en sy voetstuk. Die behangsel van die voorhof, sy pilares, voetstukke en die bedekking voor die poort van die voorhof, die lyne en penne wat daarby behoort het en al die gereedskap vir die diens in die tabernakel van die tent van samekoms, die kunstige klere om in die heiligdom te dien en die heilige klere van die priester Aaron en die klere van sy seuns om die priesterampt te kan bedien, net soos die Here Moses beveel het. So het die kinders van Israel die hele werk gemaak en Moses het die hele werk bekyk en hulle wat hulle gemaak het, soos wat die Hemelse Vader beveel het. So het hulle dit gemaak. Toe het Moses hulle geseën. Hoofstuk 40, dis die laaste hoofstuk van Exodus. Moses rig die tabernakel op. Verder het die Hemelse Vader met Moses gespreek en gesê, op die dag van die eerste maand, op die eerste van die maand, moet jy die tabernakel van die tent van samekoms oprig, en jy moet daarin plaas die ark van getuienis, die ark met die voorhangsel bedek. Dan moet jy die tafel inbring en daarop reg sit wat daarop behoort. Jy moet ook die kandelaar inbring en die lampe opsteek, en jy moet die goue altaar vir die reukwerk voor die ark van die getuienis neersit. Dan moet jy die bedekking van die ingang van die tabernakel ophang. Jy moet ook die brandofferaltaar voor die ingang van die tabernakel van die tent van samekoms neersit, en jy moet die waskom tussen die tente van die tent van samekoms en die altaar neersit, en daar water ingooi. En maak die voorhof rondom, hang die bedekking aan die poort van die voorhof op. Dan moet jy die salfolie neem en jy moet die tabernakel salf en alles wat daarin is, en dit heilig met alles wat daarby behoort, en dit sal geheilig wees. Jy moet ook die brandofferaltaar salf met al sy gereedskap, en jy moet die altaar heilig, en die altaar sal hoogheilig wees. Salf dan die waskom en sy voetstuk, en heilig dit. Jy moet ook Aaron en sy seuns laat naderkom na die ingang van die tent van samekoms toe, en jy moet hulle met water was. Trek Aaron dan die heilige klere aan en salf hom, heilig hom, dat hy vir my die priesterampt kan bedien. Jy moet ook sy seuns laat naderkom en hulle rokke aantrek. Salf hulle dan, soos jy hulle vader gesalf het, dat hulle vir my die priesterampt kan bedien. En hulle salwing moet vir hulle 'n ewige priesterskap in hulle geslag wees. En Moses het gedoen net soos wat die Hemelse Vader hom beveel het, so het hy gedoen. En in die eerste maand, in die tweede jaar, op die eerste van die maand, is die tabernakel opgerig. En Moses het die tabernakel opgerig, en hy het sy voetstukke neergesit, en sy styl daarop gesit, of die style daarop gesit, en sy dwarshoute vasgemaak, en sy pilare opgerig. En hy het die tentseil oor die tabernakel gespan, en die dekkleed van die tent bo-oor getrek, en soos die Hemelse Vader Moses beveel het. Verder het die getuienis geneem, en dit in die ark neergelê, en die draaghoute aan die kant van die ark uit ingesteek, en die versoendeksel het bo op die ark gesit. Toe het hy die ark in die tabernakel gebring, en die voorhangsel tot bedekking opgehang in die ark van getuienis, bedek soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het. Hy het ook die tafel in die tent van samekoms neergesit, aan die kant van die tabernakel, teen die noorde en die buitekant van die voorhangsel. En hy het die brood daarop gerangskik, voor die aangesig van die Hemelse Vader, soos wat die Hemelse Vader hom vir Moses beveel het. Hy het ook die kandelaar in die tent van samekoms gesit, teenoor die tafel aan die suidekant van die tabernakel, en die lampe opgesteek voor die aangesig van die Hemelse Vader, soos wat die Hemelse Vader hom beveel het. En hy het die goue altaar in die tent van samekoms neergesit, voor die voorhangsel, die reukwerk van speserye daarop, aan die brand gesteek, soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het.
Hy het ook die bedekking van die ingang van die tabernakel opgehang en hy het die brandofferaltaar by die ingang van die tabernakel van die tent van samekoms neergesit en hy het daarop 'n brandoffer en 'n spysoffer gebring, soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het. Hy het ook die waskom tussen die tent van samekoms en die altaar gesit en hy het daar water ingegooi om mee te was. En Moses en Aaron en sy seuns het daaruit hulle hande en voete gewas as hulle ingang in die tent van samekoms of nader kom na die altaar. En hulle het elke keer gewas soos wat die Hemelse Vader Moses beveel het. Hy het ook in die voorhof opgerig rondom die tabernakel en die altaar en die bedekking vir die poort van die voorhof opgehang. So het Moses dan die werk voltooi. Toe het die wolk die tent van samekoms oordek en die heerlikheid van die Hemelse Vader het die tabernakel vervul, sodat Moses nie in die tent van samekoms kon ingaan nie, omdat die wolk daarop gerus het, die heerlikheid van die Hemelse Vader die tabernakel vervul het. En as die wolk van die tabernakel af opgetrek het, het die kinders van Israel elke keer weggetrek op hulle togte, maar as die wolk nie opgetrek het nie, dan trek hulle nie weg nie, totdat dit weer opgetrek het. Want die wolk van die Hemelse Vader was bedags op die tabernakel, en die vuur was snags daaraan, voor die oë van die hele huis van Israel, op al hulle togte. As julle, dis Exodus, dis nogal amazing die verskynsel, ek dink dit moes baie asemrowend gewees het om dit te kan sien. Ok julle, dis die boek van Exodus. Ek sal 'n opsomming volgende plaas en dan gaan ons begin met Levitikus. Ek hoop dit gaan goed aan julle kant. Bye bye.